Nancy, het is goed om terug te wees op kantoor na die koue daar buiten in Siberië. Die eerste week van februari is ek weer terug in Moskou en nooi vir diegene ook uit Zuid-Afrika wie wil kom kuier by Rusland se grootste pluimvee en veeboerdery uitstalling die 5de tot die 7de van februari in die hart van Moskou. Nou, met een Suid-Afrikaanse paspoort dankzij die pijkverhouding tussen onze regering en Ruslandse regering kan ons visumvry Rusland toe kom vir 90 dae elke 180 dae, so 3 maande uit 6 maande. Dit is een groot voordeel en dit is juist ook in plek gestel deur die baie goeie diplomatische verhouding tussen ons lande om hierdie soort gesprek ook op die been te bring. Daarvoor is ons baie dankbaar. Ek wil ook vir julle uitnooi om te kom kyk. Ons kan 'n bietjie ontmoet gedurende die uitstalling, 'n bietjie gesels oor die verskillende geleenthede vir invoer uitvoer tussen Suid-Afrika en Rusland, 'n vennootskap ook bewerkstelliging op verskillende vlakke ook met verskillende vennote. Die Russiese Suid-Afrikaanse verhouding in landbou is werklik een van die grootste geleenthede hier aan die begin van die 21ste eeuw. Nou, ek wil graag vir julle ook net die webwerf wys, dis agrofarm.org, daar is die Engelse weergawe ook, en daar sal julle lees dat Agrofarm 2018 stel sy posisie as Ruslands grootste of die eerste uitstalling vir moderne animal husbandry en breeding, soos dis pluimvee, kleinvee, grootvee. 410 uitstallers van 30 verskillende lande. En as julle meer informatie soek hieroor, kan ek ook van die organiseerders van hierdie uitstalling, dit is nou DLG Internasionaal, vir julle meer inligting ook e-pos. Hierdie is 'n gilde geleentheid. Ek sal baie graag vir julle wil ontmoet in Moskou. Die gebeurtenis self is verniet vir besoekers. As julle belangstel in uitstal, kontak my gerus. Ook by stavroboer@gmail.com, dis ook moontlik. Ek is in direkte contact met die organiseerders, ons gesels lekker in Russies oor die gebeurtenis, ek is baie opgewonde daaroor. Daar is ook die geleentheid om die Rooiplein te besoek, die Tweede Wêreldoorlog Museum, en dan WDNG, waar die uitstalling gehou word, is self baie interessant, met hele paar museums, en ook die Moskou Aquarium, op diezelfde perceel in die area. Nou, as het kom by kostes, mense vra, hoeveel kost het weer eens, as ek so praat van verblijf en sovoorts, dis iets wat julle self op booking.com kan reël. Kyk maar na so R1000 per nacht vir 'n behoorlike kamer. Taxi van die lughawe is so R250. Een taxi in die stad self is gewoonlik so om en by R100. Kos is redelik duur, julle gaan seker as jy 2 keer per dag wil uit het, gaan dit jou so R400 kos per dag. Ek probeer nie om baie uit te eet in Moskou nie, want dit kan ook baie duur word. En dan die geleentheid is daar, ek sal graag met julle wil ontmoet, kontak my gerus by stavroboer@gmail.com. Moskou is 'n pragtige stad. Die Rooiplein, die Tweede Wêreldoorlog Museum, dis alles baie mooie plek om te sien, en ek sal graag vir julle wil wys, ek sal graag vir julle wil vertel, as julle advies nodig het ook, ek kan vir julle my WhatsApp nommer stuur, dit sal goed wees as julle dit kan maak, laat my weet, kontak my gerus by stavroboer@gmail.com, mag die Here julle seën.